Goeiemôre. Dit is 'n groot voorreg om jou vandag te kom bedien en ek wil graag met julle gesels vanuit Psalm 23. Hierdie is 'n baie kragtige gedeelte en ek dink dit is van toepassing op die lewe vandag. Ons kan dink maar hierdie was om baie lank terug geskryf, ou Dawid, en toe hy geleef het, hoe kan dit van toepassing wees op vandag? Ons het vandag internet, my maat. Ons is vandag politieke situasies wat daaroma heeltemal anders is as Ons het vandag 8 miljard mense op die aarde. Hoe kan Psalm 23 ooit van toepassing wees op ons vandag? Ek meen Dawid weet nie hoe voel dit as sy kar se waterpomp breek iemand. Hoe kan hierdie van toepassing wees op ons vandag. Miskien weet da ons nie ehm um, jy weet ons weet nie hoe dit voel as ons osse waar 'n wiel breek nie, maar uh so daar wat jy geweet hoe die voel as die kar se waterpomp breek of sy radio se sy sein afges is nie. So of as die internet nie daar is nie. Maar ek wil vir jou sê dat Psalm 23 absoluut van toepassing is op ons vandag. Dat dit 'n boodskap is wat elkeen van ons lewens kragtig kan beïnvloed en ek wil dit vandag aan jou voorhou. Dawid sê hier, so hy sê die Here is my herder. Ek lyn nie gebrek nie. Nou dit is fenomenaal. Nou Dawid moet ons besef, hy het deur baie moeilike tye in sy lewe gegaan. Hy se eie seun gehad wat hom gejag het basies. Hy het nie baie goeie pa-seun verhoudings gehad nie. Ou Dawid, die oomblik as jy koning was in daardie tyd, was jou kop op die blok. Uh die vyande wat jy gehad het, was nie vyande gewees soos wat ons vandag het op Facebook wat vir jou sê, um, "Man, wat 'n dislike gee op een van jou goed." Of 'n angry face of 'n uh, iets soos dit nie. Dit was nie die vyandskap wat Dawid nog gepraat nie, want Dawid het vyand gehad het, dan was dit iemand wat gesê het, luister, ek wil gaan en dan wil ek Dawid vang, dan wil ek 'n uh, swaard vat, dan wil ek sy kop afkap, dan wil ek sy bene afkap, ek wil sy arms afkap en dan wil ek hierdie goed vat na vir verskillende deletes van die land toe, dan wil ek dit ophang aan die pilare, poorte by dorpe om vir mense te wys wat ek gedoen het met Dawid en wat sal gebeur met enige persoon wat wil opstaan teen my. Dis 'n tipe vyandies wat David gehad het die moeilike goedjies wat hy sou moes hanteer en so. So, ehm um, en dan het ou David nie er sy eer kon gehad nie. Ehm uh, daai kastele se ventilasie en goed was nie lekker nie. Hulle het nie reg vensters gehad soos ons nie. Die muskiete het hulle opgevreet. Dit was maar moeilike tye gewees. En dan het hy gehardloop van van Spilon tot Spilon ehm um, in gevlug in sy lewe en so hy het maar ook deur moeilike tye gegaan. En hoor wat sê hy hysop. Hy sê die Here is my herder, ek ly nie gebrek nie. Nou moet ons besef. Hierdie sê hy terwyl hy vyande Nou dan ons gaan na vers 15, dan sê hy ons: "U dek vir my 'n tafel voor die oë van my teestanders. U verfris my kop met olyfolie, my beker loop oor." So wat hy sê is, hier is vyande. U sorg vir my in die teenwoordigheid van my vyande. So hy die, die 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 versorging was nie dat God die vyande wegeneem, maar dit die versorging was te midde van die vyande. Sorg God vir hom. Hy sê die Here is my herder. Ek ly nie gebrek nie. In groenwyvelde laat hy my rus. Na waters waar rus is, lê hy my heen, maar daar's nie baie groenwyvelde rondom Dawid nie, daar's nie baie waters waar rus is nie. Mense kan kyk na Dawid en sê maar Dawid, waarvan praat jy my ou? Hier's iets groot fout met jou. Miskien het jou jou, jou vrese jou kop 'n bietjie begin mal maak of ietsie. Uh dit gaan rof met jou Dawid. Hy gaan deur moeilike tye kyk wat hy nou weer geskryf. Maar Dawid praat hier van iets wat hom innerlike rus gee. En Dawid praat hier van iets wat groter is as die omstandighede. Groter is as sy politieke omstandighede. Hy sê die Here is my herder, ek ly nie gebrek nie. Hy het, hy het op 'n punt gekom waar hy besef het dat die Here sy persoonlike herder is. Jy weet vandag het ons ons praat van ehm um, jy weet apostels profete herders evangeliste en leraars ensvoorts dan en dink ons aan die herder as die pastoor dis die herder van die van die gemeente maar Dawid het op 'n punt gekom wat hy besef het dat God persoonlik sy herder is En ek dink dit sou net ons moet gebeur. As ons op die punt kom waar ons nie meer ons pastoors sien as ons herder nie. Ek sê nie daardeur jy moet jou pastoor wegjaag of enigiets so 'n tipe van iets nie. Ek het ook mense ehm um, wat luister na my en my sien as 'n herder. Maar wanneer ons besef dat hierdie aardse herders maar net mense is wat jou verwys na die ware herder, waarin Jesus Christus kom en hy sê dat ek sal persoonlik jou herder wees. En wanneer ons sien hoe hy ons 'n herder en uh, ons sien hy herder ons met 'n boodskap wat sê ek het uit die dood uit opgestaan ek sit aan die regterrand van die Vader en ek het aan jou die ewige lewe beloof en ek herder jou met 'n boodskap wat sê dat my gees vreugde vrede en blydskap in jou kan voortbring te midde van enige iets wat gebeur kom ons vat dit so erg man die Here kan jouself bly maak as jy oorgewig is me <laughs> daar's ook blydskap effet mense Jy sien net vir die weet so 'n een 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 persoon sê vir my ja we ons het Jesus Christus se boodskap afgewater tot 'n boodskap waar ons is ehm uh, maar ryk en getroud. Nee. <laughs> Die evangelie van Jesus Christus is die boodskap waarin God sê ek bied aan jou die ewige lewe waarin ek bied aan jou die kwaliteit van God se lewe nou al in die midde van 'n gebroke wêreld dit begin nou al en die volëinding van dit sal plaasvind in die dag van Christus se terugkoms maar nou al kan ons begine drink van die water van die ewige lewe soos Christus homself herder oor my. So waarna kyk ons? Ons kykie na Ankel Seurul Wat alweer wat hy nou gaan sê vandag? Jy weet of wat's die nuutste nuus rondom uh Steenhuysen of wat's die nuutste nuus rondom uh Julius? Man, Steenhuysen, Julius en president Ramaphosa is almal maar gewone mense en hulle broeke bewe ook maar in vrees en hoop iets werk uit. Hulle almal is maar gebonde aan die verderflikheid van hierdie wêreld en weet ook nie wat gaan gebeur môre nie. Een kom net 'n bietjie meer manhaftig as die ander een voor, maar almal is maar net so diep in die moelikheid. Almal het net een plek van rus en dit is Jesus Christus. Ek wil nou vir jou sê, President Ramaphosa het geen rus binne in hom almit sy Jesus ten volle sien as sy herder en sy identiteit vind in Christus nie. Steenhuizen het absoluut geen rus in hom as hy nie Jesus Christus sien as sy herder en volle rus vind in hom nie en net so met malema die, dit is me, dit is mense wat as jy jou heeltyd ophou met die politiek en daai tipe goed my maat jy het nie rus nie jy het nie vrede nie jy het nie geluk nie daar bestaan nie so ding nie ware rus ware vrede ware geluk is in die openbaring dat Jesus Christus die dood oorwin het dat hy die Here is dat hy eintlik die ware leier is die ware president is van jou lewe en te midde van alle moeilike tye sal hy vir jou 'n tafel voorberei die tafel wat hy vir jou voorberei is die een wat sê kom eet my vlees drink my bloed het deel aan my ewige lewe en dis hoekom jy gewaarborg is tot vreugde vrede en geluk iemand sê maar bertie man Kan jy nie net asseblief jou evangelie net 'n bietjie plat op die grond neersit dat ons hierdie ding kan toepas. Nee, gee vir my 'n praktiese evangelie. Want wat jy eintlik vir my sê is gee vir my werke wat ek kan doen sodat ek myself kan uh rus gee in my eie dade. Want dan weet ek as ek dit doen en die Here hoef dit nie te doen en ek moet hom maar net glo nie, dat dit hierdie geestelike ding is nie, maar as dit iets is wat ek moet doen, dan vind ek meer rus want ek vertrou eintlik my eie werke meer. Dis hoekom ons baie keer meer hou van 'n praktiese evangelie. Baie van ons praktiese evangelies is iets wat jy probeer tot vanaand dan kry dit nie reg nie dan hoor jy môre wie jy's vergewe en dan word daar weer vir jou 'n praktiese evangelie voor, voorgestel en wat jy moet doen. Die mees praktiese evangelie wat daar is is glo dat Jesus Christus uit die dode uit opgewek het, opgewek is en dat hy aan jou die fisies die ewige lewe skenk. Die oomblik wanneer jy in daai een fout inwandel, begin jy sien hoe God se gees wanneer dit 'n waarheid raak vir jou, wanneer dit alles raak vir jou, dan begin jy sien hoe God vreugde, vrede, blydskap binne in jou bring te midde van jou vyande. Hoor, ek wil afsluit daarmee. Selfs al is ek in die donkerste, selfs al sou ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie want U is by my. Dit is u staf en u stok wat my gerus stel. Here ek kan ek, ek kan my kind sien in Suid-Afrika in die toekoms en wat my sal gerus stel is die politiek moet so en so en so wees. Here ek het nie rus vir my kind se toekoms nie. Here ek is nou jammer. Feite is feite. Ek het nie rus nie want ons elektrisiteit is nie te lekker in Suid-Afrika nie. Ons en die manier hoe hulle die Covid hanteer, Here, is absoluut belaglik. Ek weet nie wat ek gaan doen nie. Daar is vir my geen hoop nie, Here. Dit is nou die einde. Ons gooi nou handdoek aan, Here. Ons weet nou nie meer nie. Here, weet U wat het hulle gesê? Here, ek wil by U kom gesit en gesels. Here, weet U? Het U nie geskyk? Het U gekyk wat aan gaan op die nuus, regtig? Dinge ruk nou handuit. Nee nee, hy sê hyso. Hoor wat sê hy? Selfs al sal ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, hoekom? Want U is by my. Maar hier vergete ons bietjie die Here is by ons. Dit is 'n groot saak om te vergeet, maar ons ons doen. Ehm um, dit is U staf en dit is U stok wat my gerus stel. Dit is u staf en dit is u stok wat my gerus stel. Om 'n ander woorde, dit is hoe u my help en hoe u vir my oorwinning gee wat my gerus stel. So wat stel jou gerus in 2021? Met krag wat 4 ure daag afgaan met 'n uh, skole wat later begin as wat hulle moet met uh, vrees met 'n pandemie met al daai tipe goed. Wat stel jou gerus? Ek wil sien wat my gerus stel. My wat my gerus stel in hierdie in hierdie tyd is dat Die Here is my herder, hy het nog altyd vir my gesorg, hy gaan nog steeds vir my sorg en dat hy die dood van my af weghou. Maar Bertie, wat as jy doodgaan? Ek sê mos, hy hou die dood van my af weg. Hoe? Hy sal my dan opwek uit die dood uit. Maar die ewige lewe is myne. Bertie, maar dit is narrow-mindedness man, dit is narrow-mindedness. Amen. Die Bybel sê <coughs> breed is die pad wat lei tot die verderf. En nou is die pad wat lei tot die ewige lewe. So as ek maar regtig narrow-minded, Jesus is op hy pad en dis vir my ok, en so suld dit vir jou ook wees. Onthou, die Here het jou lief. Hy's vir jou. Hy kom, sê vir oggend vir jou, hey, kyk vir my, kyk vir my. Ek is jou hoop. Prys die Here. sien jou môre en weet dat God jou oneindig liefhet.